Geliefdes, kom ons buig ons hoofde dan en dan bid ons saam. Ons Hemelse Vader, wanneer ons hierdie woorde sing, wat ons so pas gesing het, Here, dan is dit die bedoeling van ons hart om u grootheid in ons gedagtes en in ons denke en in ons woorde te probeer bely. Hoor, U is onmeetlik groot, onmeetlik sterk. Alles op aarde, die hele skepping, moet handklap en getuig van God se grootheid. En ons doen dit graag vandag weer as gemeente saam, Here. Ons wil U loof en prys met ons hele wese. Baie dankie dat ons die geleentheid het om iets daarvan te kan beleef. En ons weet, o Vader, dit wat ons van U beleef, dit wat ons van U weet, dit wat ons van U bely, o Here, is maar 'n klein fraksie van wie U werklik is. U grootheid gaan ons verstand te bowe. Ver te bowe, o Vader. Ons verstand is ver te klein om U na reg te besing. Baie dankie, Vader, dat U ons die geleentheid gee om dit te doen as U kinders hier in die kerk en ook wanneer ons net saam is, daar met ons mense of waar ons alleen is, om onder die besef te kom dat ons 'n heilige, grote God aanbid. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U, o Heilige Gees, daardie wete in ons wakker maak en in ons koester. En dankie dat dit ons kan oorweldig. Terselfdertyd wil ons U dank sê, Vader, juis omdat U ons Vader is. Dat U, wat groot en almagtig en oneindig is en onmeetlik is, ons Vader geword het. Dat ons by U kan kom sit om U troos te voel, om U hande te beleef, om ons en onder ons en bokant ons. U beskerming, U teenwoordigheid, dat U by ons gekom het, in ons hart kom woon het, U liefde in ons kom uitstort het. Wie is soos U, o Here? Ons dankie dat ons aan U mag behoort, dat U ons Here is. Help dat ons die hart wat U aan ons kom openbaar het, die hart van U, o Vader, dat ons dit sal uitleef met ons hele wese. U Vaderhart wat spreek en getuig en drup van liefde. Help ons, Vader, om ook so lief te hê. Help ons om lief te hê vir U met ons hele wese. Dis iets wat U vir ons gegee het, wat so eie aan U is, so deel van U is, so definisie van U is, want God is liefde. Help ons lief hê, Here, vir U en vir ons naaste, ons ander mense hier op die aarde. Help ons, Here. Vergewe ons waar ons sonde doen en liefdeloos optree en waar ons so graag op ons bors slaan en dink ons is goed en sterk. Ons kan maak wat ons wil. Vergewe ons, Here, want ons weet ons leef maar net uit U genade en uit die krag wat U vir ons gee. Help ons, Here, om gehoorsaam aan U te wees. Vergewe ons ons sonde, Vader. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. Geliefdes, ons sing weer. Hierdie keer sing ons lied 168. En ons sing vers 2 en vers 3. Dit is ook 'n gebed. Is 'n gebed. Mooi is die aarde. Dit het groot U is ons lewe, U is ons vrede. U is die Alfa en die Omega, sê vers 3. U kom en elkeen sal U kan sien. U is die eerste, U is die laaste. Die ganse skepping sal U dien. Die vers 2 en vers 3, lied 168. Geliefdes, vanmôre lees ons nou saam met die Bybel uit. En ons lees 'n mooi Psalm van Dawid. Nog 'n mooi Psalm. En dit is Psalm 29. Psalm 29. 'n Psalm van Dawid. Prys die Here, julle hemelinge. Prys die Here om sy eer en mag. Prys die Here om die eer van sy naam. Buig voor die Here by sy heilige verskyning. Die stem van die Here weer klink oor die waters. Dit is die magtige God wat die weer laat dreun. Die Here self is op die groot waters. Die stem van die Here is magtig. Die stem van die Here is vol majesteit. Die stem van die Here kloof die seders van die Libanon oop. Hy laat die Libanon bokspring soos 'n kalf en die Sirion soos 'n jong bees. Die stem van die Here laat weerlig uitslaan. Die stem van die Here laat die woestyn bewe. Die Here laat die Kades woestyn bewe. Die stem van die Here laat die wildsbokke ruk van skrik. Dit stroop die bosse kaal. In sy paleis roep almal uit: Hoe geweldig! Die Here heers oor die watermassas. Hy heers vir altyd as koning. Die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met oorvloed. Tot sover lees ons, geliefdes. Mag die Here ook sy woord aan u elkeen seën en mag u ook sy genade elke dag in u lewe ervaar. Ons hier so in Parys, hier langs die Vaalrivier, ons weet hoe geweldig swaar en intens die donderstorms kan wees. Nie nou in die winter nie, maar as dit somer is, nê. Die donderweer. Dit word baie swaar. En na een so 'n storm loop twee mammas mekaar buite ergens raak. Die son het weer begin skyn. Dis mos hoe dit is met 'n donderstorm. Ewe skielik is dit vreeslik onstuimig en dan net 'n rukkie daarna skyn die son sommer weer. Nou ja, die son het weer geskyn en hulle loop mekaar buite raak. En die een sê vir die ander, Susan jong, ek moet jou eenvoudig vertel wat nou net gebeur het. Ek brand om jou ook iets te vertel, sê Petro. Maar vertel jy eerste. Susan vertel. Sy sê, met die storm so pas wat verby is, was ons besig om te eet en my seentjie, Johantjie, hy wou weer soos altyd, maar nie sy groente eet nie. Ek is al moeg gesoebat, sê sy, en ek is moeg gedreig. En toe sê ek vir hom, Jesus hou niks van kindertjies wat nie hulle groente eet nie. En net na ek dit gesê het, was daar daardie blits. En daarna 'n geweldige harde donderslag. Sommer hier by ons. Onthou jy? Ja, ek onthou. Toe ek weer sien, is Johan se groente opgeëet. Ek hoor hom mompel. Hy sê, so groot bohaai en dit oor 'n bietjie groente. Jy ken die grappie nie. Daai kinders. Petro kom toe aan die woord. Sy sê, net toe die storm losbars, het ek my twee kinders gaan soek. Henko lê onder die bed, want hy is bang vir die donderweer. Julie staan voor die venster, oop gordyne, met 'n breë glimlag op haar gesiggie. Wat doen jy, Julie? Kom weg daar. Nee, mamma, ek glimlag vir Jesus. Hy neem foto's van my. So praat ons, geliefdes. Dis mooi. Dit doen ons goed. Maar eintlik weet ons diep in ons hart en ons is bewus van wat die geweldige krag is van 'n elektriese storm. Dis verstommend en dit is vreesaanjaend. En eintlik geld dit wat met 'n elektriese storm gebeur die hele natuur. Dis oorweldigend. Ons praat van die groot driemanskap, dan praat ons van wind wat verwoestend is en water en vuur. Nou die een dag toe sien ek hoe 'n olifant ergens in die wildtuin 'n motor opvrommel en hom 400 meter die veld insleep. Dis krag. Dis krag. Geweldige krag. As daar een ding is in Psalm 29 wat uitstaan, my broer en suster, wat dwars deur hierdie gebed van Dawid weer klink soos 'n refrein. U het dit gehoor, is dit die Here se kragtige stem. Dis beeldspraak, ja natuurlik, ons praat van God sommer in menslike terme, maar dis beeldspraak. God is veel groter as ons mense. Die stem van die Here is vir my in hierdie Psalm oorheersend. Dis eintlik die hoogtepunt van Psalm 29, waar Dawid die Here besing en oor sy stem praat. Daarmee regeer hy oor watermassas, sê vers 10. Nou ja, gewoonlik watermassas is in die Bybel, groot watermassa is die simbool van al die volkere in die wêreld, al die mense, met die mensdom. Maar die Jode van destyds het gedink, hulle het gedink die aarde is die grond waarop ons staan, hierdie grond wat rondom ons is 'n soort vlot wat op 'n wilde, woeste, ontembare watermassa dryf. 'n Groot drywende skuif. Nee, dis die grond. Ons is bo op die skuif en dit dryf bo op 'n watermassa. Die verskriklike waters wat rondom hierdie skuif wat op die watermassas dryf, so het hulle geglo, die waters bedreig voortdurend daardie skuif. Dit wil gedurig die land en die grond verswelg, daardie waters. Dit wil dit oorstroom. Dit wil alle lewe vernietig. En jy weet hoe sterk dit kan wees, né, geliefdes. Dit is ek dink as hulle 'n tsunami beleef het soos 2004, dan sou hulle gesê het, kyk, hier is dit nou. Hier kom die waters oor hierdie aarde van ons. So glo die Jode. Die aarde is 'n skuif wat op hierdie watermassa dryf. Bokant hierdie skrikwekkende wilde woeste waters en aarde troon God. Rotsvas, onbeweeglik, ongesteurd, 'n vaste punt. Onveranderlik is God. Onwankelbaar. Hebreërs 13 vers 8 sê vir ons, God is gister en vandag en tot in ewigheid dieselfde. Vir God roer jy nie. In elk geval nie 'n mens nie. Al dobber en skuif hierdie aarde rond op hierdie watermassa. Al is hierdie wêreld sonder rigting, al is hierdie wêreld onvas, ongeanker en los, uitgelewer aan die water en die wind en die weer, vir God roer jy nie. Hy is 'n vaste punt, rots wat ewig vas bly staan. God is koning, hy troon bokant hierdie geharwar uit. Hy troon nie net daar bokant uit nie, my broer en suster. Hy is nie een kant ver weg nie. Hy beskou nie hierdie chaos op 'n afstand nie of soos from a distance soos wat Bette Midler sing nie. God is nie net daar ver van ons af nie. God is so groot en so genadig en so liefdevol dat hy ook hier tussen ons kom woon het. Jy weet dit mos. Hy is nie elders daarbo nie. Hy is daar. Maar hy is ook hier. Hy woon hier onder ons. En veral as ek nou die Bybel mooi verstaan, veral slaan God dit wat vir my as sy kind bedreig en ontembaar voel en dalk is of lyk. God slaan dit hok. Hy beheer. Hy regeer. Hy is almagtig. Daarom is die genade van hierdie Psalm 29 vir my ook daarin dat die laaste sinsreeltjie van hierdie Psalm 'n seën is wat God op sy kinders uitspreek. Die Here seën sy mense met shalom, met vrede, met oorvloed. Magtige liefdes. Hy is vreesaanjaend, ja. Maar sy kind het vrede in sy hart wat alle verstand te bowe gaan, sê Paulus in Filippense 4 vers 9. Daar selfs vreugde, sodat 'n klein dogtertjie voor 'n venster kan staan as die donder weer slaan en sy kan sê, "Ek is bly," sy glimlag, want Jesus neem prentjies van my. Hy gee vir my die oorvloed van vrede. Dit vloei oor in genade. Dit vloei oor in liefde. Die oorvloed word verpersoonlik deur Jesus Christus. Ja, geliefdes, inderdaad kan ons vandag sê, God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ek nie bang nie. So bely ek saam met die Koragiete in Psalm 46 vers 2 en 3. Ek sing in Psalm 18 vers 1 saam met Tosius. Ek sing, "Ek het U hartlik lief, o Heer. U is my sterkte en teeweer. Die Heer is my rots wanneer die stormwind huil. My rots. Ek hoef niks te vrees nie. Vir niks bang te wees nie. Daar is niks, maar niks wat God nie kan stuit nie, terwyl ek op hierdie aarde wat onvas en onseker en bedreigend is, weet ek God is by my. Daar is niks wat in die lewe is wat onveranderlik is nie, behalwe dat die Here my verander het. Dat hy my uitgebring het uit die diepste duisternis en oorgeplaas het in sy wonderbare lig deur Jesus wat my gered het. Dis Dawid se aanbidding in Psalm 29, geliefdes, en dit is my aanbidding voor sy heilige verskyning. Spurgeon het op 'n stadium gesê, Spurgeon is mos nou 'n Methodis. Baie slim man. Hy het preke geskryf, jy sal nie glo hoe baie preke het hy geskryf nie. Hy het, terwyl hy oor hierdie psalms nagedink het, het hy gesê, as jy Psalm 8 wil bid, dan moet jy vanaand uitgaan wanneer die hemel skoon is en jy moet daar op jou huisie se dak gaan sit of elders ter waar jy die hemel kan sien en jy kan die sterre sien. Dan bid jy Psalm 8. Die sterrehemel. Wat is die mens dat U aan hom dink? As jy Psalm 29 bid, dan bid 'n mens Psalm 29 in 'n donderstorm. Wanneer ek die Psalm dan self bid, geliefdes, dan verstaan ek. Ek verstaan iets daarvan, dat die storm ook maar net 'n simbool is, 'n metafoor is, nê, van swaar kry in my lewe, van iets wat my getref het, wat vir my te neerdruk, wat vir my verpletter. Dat hierdie storm ook deur God stilgemaak kan word. Psalm 29 besing. Dis 'n wonderlike psalm. Dit besing God se verskyning. Ook en veral God se verskyning is in Psalm 29 self 'n donderstorm. En uit hierdie donderstorm van Psalm 29 se godsverskyning blits en knal en God se stem 7 keer oor die chaosmagte wat dreig vernietig. En 7 weet ons natuurlik, 7 geliefdes, 7 keer klink daar's God se stem is so, God se stem is so, God se stem is so. En 7 is 'n belangrike getal. 7 is dwars deur die Bybel, is 'n gelaaide getal. 7 is 'n troostryke getal. 7 is 3 + 4. 3 is God se getal, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En 4 is die aarde se getal van noord, oos, wes en suid. En as jy die twee bymekaar tel, dan kry jy 7. Dit sê vir my, wanneer ek die getal 7 in die Bybel raak lees ergens, dat God besig is om hom wat in die ewigheid sit, die almagtige God, bemoei hom met 'n wêreld soos hierdie. Met my. Maar as jy net so eenvoudig so sê, hy bemoei hom met my nie, my broer en suster, dit is meer intens, dit is intens. Dis intiem, dis persoonlik, dis onlosmaaklik, dis ewig. Hy het my gestalte kom aanneem. Sewe keer klink dit, die stem van die Here. Wanneer hierdie Psalm praat van berge, is berge ook maar simbole of metafore dan van vasheid, né? Of geankerdheid of onbeweeglikheid, soos die bergies van die koepel hier rondom ons al vir 2000 miljoen jaar staan waar hulle staan. Dalk 'n bietjie verander hier en daar, né? Maar hulle staan waar hulle staan. Onbeweeglik. Hier is berge die simbool daarvan. Maar berge, weet ons geliefdes, kan ook vir my 'n bedreiging wees. Berge kan my bang maak. Ek sê, en dis 'n spreekwoord, ek sê, dit wat vir my nou voor lê hierdie week, lê soos 'n berg voor my. Dan voel ek bedreigd, ek voel bang, ek voel angstig. So praat ons. En ons kan die berge wat ons bedreig in ons lewe, kan ons elkeen 'n naam gee. Jy kan sê wat jou pla. Die stem van die Here, geliefdes, dis die genade wat hierdie Psalm vir ons sê. Die stem van die Here verander die standvastigheid van berge en verander die dreiging van berge. Want kyk net wat staan daar in vers 5 en 6. Die Libanon berge waarvan ons weet daar in Israel is, die Sirion berge, wat doen hulle? Hulle bewe en hulle wankel voor God se stem. Hy laat die Libanon, dit klink vir my so mooi, hy laat die Libanon spring soos 'n kalf. Die Sirion soos 'n jong bees. Die Drakensberge, die Atlasberge, die Oeralgebergtes, net so. Die stem van die Here. Hy kloof die sederbome. Sederbome is 'n toonbeeld van krag en elegansie. Die stem van die Here kloof die bome van bo tot onder soos 'n papier wat op 'n naadjie skeur. Niks bly staande voor die stem van die Here nie. Niks bly geanker voor die stem van die Here nie. Niks bly vas voor die stem van die Here nie. Niks nie. God se verskyning in 'n donderstorm, geliefdes, is vreesaanjaend. Elke vyand se verdwyning, wie daardie vyand ook al is, en wat hy ook al is, en hoe jy die berg wat ons 'n vyand kan sien, kan benoem, hoe jy die storm ook kan tipeer, niks bly staande nie, hy verdwyn. Dis soos daardie bekende Psalm 48. Die Heer is groot waar Sion stop. Hom wentel uit die dieptes op. Is mooi, né? Is Tosie se woorde. Ja, na vers 4 in daardie psalmboek, ou psalmboek van ons. Ons wil, o Heer, wat redding skenk, aan al u goedheid bly gedenk. As ons tesame is in u woning, net soos u naam is, grote koning, so is die glansverskyning, die vyand se verdwyning. Geen wonder, geliefdes, dat almal in die paleis, terwyl hulle hierdie psalm hoor en oor God dink, en hierdie woorde weer klink, dan staan hulle in die paleis en sê hulle sê, wow, hoe geweldig! Wat 'n gebed. Ek is onder die indruk van God se majesteit, sy glansryke heerlikheid, soos ons net nou gesing het. Wanneer ek hom aanbid, ek en sien ek in my gees die glorie en die almag van die Heer. Ek sien die woeste waters. Ek sien die Here op die waters. En ek sien die Here Jesus daar in Markus 4 vers 35 tot 41, wat hierdie woeste waters net so stil maak. Hy maak die storm stil in jou hart en in jou lewe. Net so. Ek hoor die stem van die Here as die donder weer blitsend knal en rammel oor die waters en oor die woestyn. Die woestyn bewe, die Kades woestyn is aan bewe. Ek sien die bokke ruk van skrik. Hulle slaan eilings op die vlug. Ek sien die berge duin en kantel, wegwankel uit hul stee, so sê Tosius in Psalm 46. En ek roep saam met almal in verwondering en in aanbidding voor die Here. En ek sê, hoe geweldig, Here. Hoe geweldig. Dis God se stem in Psalm 29. Binne in 'n storm. God se stem in die Nuwe Testament, geliefdes, is soos 'n stille rivierstroom wat vloei deur ons woestynland. Hy is nie veilig nie, maar hy is goed. In die Nuwe Testament is God se stem merkwaardig en wonderbaarlik. 'n Persoon, 'n mens, Jesus. God se stem, God se woord kry 'n gestalte wat ek kan herken, waarmee ek kan vereenselwig in Jesus. Kry 'n liggaam soos myne. Hy kom, soos in Johannes 1, hy kom woon hier onder ons. Filippense 2 sê hy word aan ons gelyk. Net soos ons. Aangrypend, nee. God se stem. En toe Jesus, die woord, die stem wat mens geword het, daardie dag gedoop is, net voor sy bediening op aarde begin het. So vertel Markus vir ons in Markus 1 vers 10 en 11. Toe die hemel oopgeskeur en die Gees het soos 'n duif op hom neergedaal en daar was ook 'n stem. Hoe daardie stem geklink het, kan ek myself nie voorstel nie. Maar daar was 'n stem uit die hemel. En die stem sê, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. En later weer in Markus 9 vers 2 tot 13, net voor Jesus se kruisiging, die verheerliking op die berg, die Olyfberg hierdie keer. Johannes en Petrus en Jakobus is saam met Jesus die berg op. Jy onthou mos die verhaal. En daar verander Jesus se gelaat en hy word so glansend, so skitterend, Dat Petrus half stamel, hy weet nie wat nou hier aangaan nie, en hy weet ook nie wat om te sê nie, hy het altyd 'n mond vol oor alles, maar hier weet hy nie, en hy sê, ag kom ons bou 3 hutte. Dan is daar 'n wolk op die berg. En 'n stem uit die wolk wat sê, weer daardie stem. Die stem van die Here. Stem wat sê, dit is my geliefde seun. Luister na hom. En ek luister. Ek luister, broer en suster. En ek hoor hom sê, in Matteus 22 vers 37 tot 40, hy sê, as jy die groot stem van God in die Ou Testament wil vat, die donderstormstem van God in die Ou Testament, die ontembare stem van God in die Ou Testament, en jy vat hom saam met die stem van die Nuwe Testament wat in Jesus mens kom word het, dan vind jy een ding. Jy vind God is liefde. Dis wat God sê. En daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En jou naaste soos jouself. Hieraan, dit staan ook daar in die laaste vers 40. Hieraan hang die hele wet en die profete. Die hele openbaring van die Ou Testament word hierin geken. Dis die opsomming. Luister na hom. Luister na hom. Hy is my stem. En Jesus, God se stem, sy laaste woorde daar dig by Jerusalem, op dieselfde Olyfberg, en die stem van Jesus sê, gaan dan na alle nasies toe. Word julle God se stem. Word julle God se stem. Gaan na alle nasies toe. En gaan vertel vir hulle. Leer vir hulle. En doop hulle. En ek is by jou. Al die dae van jou lewe, al die dae tot die volëinding van die wêreld. Jy word God se stem. Die stem van die Here. Geliefdes, kom ons luister 'n slag na hom. Kom ons luister 'n slag na hom. Amen. Ons Hemelse Vader, o Here, ons weet hoe ons stemme klink. Ons ken mekaar se stemme. Ons herken mekaar aan ons stemme. Ons is nie mooi seker hoe u stem klink nie. En as ons dit sê, o Vader, moet ons ons dadelik self korrigeer. Want ons weet. Ons weet so goed hoe u stem klink. U stem klink liefde. U stem klink liefde. Al is dit 'n donderstormstem, is dit 'n stem van liefde. U is goed, Here. Ons hoor U. Ons hoor U. Ons wil graag luister. En ons wil gehoorsaam wees aan U, Vader. Ons wil U kind wees. Ons wil U stem wees. Neem my stem en laat my sing, aan U, Here, hulde bring, deur ons hele lewe. Help, Vader, dat ons U stem vir mekaar sal wees, wanneer ons swaar kry en siek is en hartseer is en gebroke is. Laat ons die stem van die Here wees vir ons broers en susters wat so hier onder ons lewe, wat verlore is, wat Wat hulpeloos is, wat magteloos is, soos ons baie keer ook maar self is. Laat ons die stem van die Here wees. Help ons, Here. Ons bid vir mekaar. Ons dankie dat U by ons is. Ons bid U dat U ons sondes sal vergewe, Vader. In die naam van Jesus. Amen. Geliefdes, hier die geleentheid om die Here te dien met die gawe.